Hierdie skoonmaker het in 1996 sy studies aan die Universiteit van Kaapstad voltooi, maar weens sy tekort aan geld kon hy nooit daarvoor betaal nie, en dus nie sy graad kry nie. Joseph Koshlukwane werk al die afgelopen 17 jaar by die Brede Vallei Shell Ultra City, net buiten Woester om die skuld af te betaal. Eers as petroljoggie en nou as skoonmaker. Hy het maatskaplike werk gestudeer, maar weens sy erge hakkel moes hy oorslaan na 'n graad in sosiale wetenskappe. Hy het probeer om sy skuld maandeliks af te betaal, maar daar was probleme. Jy begin betaal ou R100 betaal per maand toeself vir my is baie klein. Hy sê dit sal niks maak nie. Sy skuld het oor die jare meer geraak en het oor die R100,000 gaan draai. Hy het ook 'n vrou en 2 kinders wat hy ondersteun, so die finansiële druk is groot. 'N boer in die gemeenskap het gehoor van Joseph se situasie en het met 'n plan voor 'n dag gekom om hom te help. Al Joseph se skuld is toe afbetaal en hy kan na 17 jaar sy graad kry. Nou Joseph, hoe het jy gevoel toe jy die nuus hoor dat jy nou uiteindelik jou graad gaan kry? Baie bly. En gevoel. Joseph sê dat hy sy skoonmaker sal aanhou werk, maar hoop dat hy nou met sy graad werk by die munisipaliteit kan kry. What are you going to do to celebrate? I have two give something to the church. She is giving 500 or 1,000 to say thank you Lord to the church.